Vir 'n land wat van drie kante deur water omring word, is vis en visserye 'n baie belangrike onderdeel van Suid-Afrika se ekonomie. Van visdorpies tot visfabrieke verskaf vis en visserye voedsel en lewensmiddels aan duisende Suid-Afrikaners. Daar word elke dag vis gevang, of dit nou van klein bootjies is of van reuse treilers af. In die geval van die klein visserman word sy vangs by die dokke verkwansel, wat hom van 'n inkomste voorsien en vars vis lewer aan restaurante en handelaars in die omgewing. Voedingskundiges vertel ons dat vis van die gesondste vorme van proteïen is, maar onlangse studies beweer dat sekere spesies van vis nie meer so gesond is as wat ons dalk mag dink nie. Die probleem is swaar metaalbesoedeling en veral een van die swaarste metale op die planeet. Kook. Ons het nog altyd geglo dat vis 'n baie gesonder vorm van proteïene is en dat vis oor algemeen baie gesond is. Maar onlangse studies het getoon dat dit dalk nie die geval mag wees nie. Dit blyk dat te veel van sekere soorte vis gevaarlik kan wees vir ons. Dit gaan nie oor die vis self nie. Dit gaan oor wat ons in die see insit wat uiteindelik in die vis opeindig wat gevaarlik is. If you have toxic levels of mercury in your system, you can have nervous system problems. Mental retardation. Not sure if you're familiar with the term as mad as a hatter. Now that term comes from mercury. Daar word beweer dat 50% van die kook wat in die omgewing voorkom is as gevolg van natuurlike bronne soos vulkane. Die ander 50% is as gevolg van menslike toedoen en dit beland in die see deur besoedelde riviere en strome soos hierdie. Maar presies hoe die kook in die vis beland is 'n bietjie meer gekompliseer. If it's anthropogenic sources, basically, you'll find that it's through coal combustion, waste incineration. The inorganic mercury goes into the atmosphere, and that mercury then is released basically back to the environment from the air during rain events. And when it gets into rivers, then it essentially converts under unfavorable conditions, it's converted to methyl mercury. Bonnie Lucas is die skipper van Kalkies 5, 'n klein visserskuit wat in Vaals baie gebaseer is. Hy gaan 7 dae per week uit indien die weer dit toelaat. Hoeveel keer per maand min of meer dink jy eet jy snoek? Sê 'n maand van 30 dae, sal ek 25 van 30 dae sal ek snoek eet. 25 dae. Ja. So dis baie. Dis is baie. 'n Onlangse studie deur die WNNR dui daarop dat sekere vissoorte in Vaals baie kookvlakke bevat wat gevaarlik mag wees vir gereelde viseters soos Bunny. So, wat is die implikasies vir die gemiddelde verbruiker van vis? Hoeveel vis is veilig en watter vissoorte moet liefst vermy word? Die studie het hoë vlakke van kook getoon in rooi romans, rooi panga en steenbras en beveel aan dat verbruik van die spesies beperk moet word. Snoek, wat die oorwegende spesie in Vaals Bay is, bevat veel laer kookvlakke en is veiliger om op 'n gereelde basis te eet. Bonnie is egter skepties oor hierdie bevindinge. My gesondheid, ook weer soos ek betref, as ek baie gesond. Met al die vis wat ek eet. Ek het besluit om die dag Bonnie se skuit deur te bring om te kyk of ons van die hoë vlak spesies wat deur die verslag geïdentifiseer is, kon vang sodat hulle vir kook getoets kon word en teen die verslag gemeet kon word. Vandag is Bunny en sy bemanning op soek na bodemvreters soos rooi romans en panga, presies die vissoorte wat ons nodig het om te toets vir kookvlakke. Die visse byt so baie hier so mense kan sien. Jy moet nou en dan uittrek en dit is nogal redelik harde werk. Meeste van vandag se vangs is hottentotte met 'n panga en 'n rooi roman hier en daar. En dan kry ek 'n gelukskoot. Nee, dit's 'n panga. Nee, panga, ek het hom gekry. Rooi panga. Ons gaan maar die WNNR te vat sodat hulle kan toets en kyk hoeveel kook in hierdie ouetjie is. Die vangs lyk baie goed op hierdie stadium, maar die vraag is, besef hierdie vissermanne regtig wat as hulle besig om te vang? Hoe gereeld eet jy vis? Amper elke dag, ja. Amper elke liewe dag? Elke liewe dag, ja. En wat soort type vis eet jy oor die algemeen elke dag? Snoek. Meestal snoek? Amper elke dag eet ek snoek, ja. Jy kan ek elke dag eet. So jy eet elke dag snoek omtrent? Kan elke dag iets vir die res van my lewe. Na 'n lang dag uit op die see is dit waarmee die vissermanne teruggekom het. Hulle daaglikse brood en botter as dit ware. Hulle leef daarvan elke dag, hulle eet dit elke lewe dag omtrent. Maar die vraag is, is hulle bewus van hoe hoog die vlakke van kook in van hierdie vis is en selfs in hulle eie liggame? By die WNNR word ons vis voorberei om getoets te word in 'n laboratorium. Elke monster word aangeteken en gereed gemaak vir die kookanalise.
Valencia Zeeman is die chemiese analis wat die monsters gaan toets. Sy berei dit voor vir analise deur 'n masjien wat die kookvlakke in die vleis van die vis bereken. Twee spesies van die vis wat ons gevang het is vir kook getoets, die rooi roman en die panga. Die roman het 0,14 microgram per gram bevat en die panga 0,13. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasies riglyne is enigiets onder 0,5 microgram aanvaarbaar, so die vis wat ons gevang het was ver onder toksiese vlakke en dus veilig om te eet. Maar wat van die vis wat ons van die rak afkoop? Wie kyk of dit veilig is om te eet? Michael Young is die waarnemende bestuurder vir bederfbare produkte by die nasionale reguleerder van verpligte voorskrifte. We have certain standards and specifications which are compulsory, which we administer on behalf of our Minister of Trade and Industry to ensure that the rights of the consumers are protected, that the products, especially fishery products that are produced, that they pose no threat to human health, that they are safe for consumption, suitable for trade both nationally and internationally. Dit verseker dat die verbruiker veilige vis eet, maar wat van Bunny en die vissermanne? Alhoewel die vis op Bunny se boot skoon getoets het, het navorsing getoon dat daar wel hoë vlakke van kook in die baai is, en indien dit waar is, moet dit in Bunny se stelsel wys, gegee wat die hoeveelheid vis wat hy eet. Ons het Bunny laat toets en gevind dat die kookvlak in sy stelsel op 68,2 microgram per gram gestaan het, terwyl vlakke van 2,8 microgram per gram as nie toksies beskou word wanneer die DMSA toets gebruik word. Die kookvlak in Bunny se stelsel is dus baie hoog en ons het hom daarvan in kennis gestel. Dokters kan die kookvlakke verlaag deur 'n verskeidenheid van detoksifikasiemetodes te gebruik. We need to do more sampling. More monitoring needs to be done. The ideal would be for South Africa to have a mercury monitoring network. All fish has mercury and certain levels of mercury, but I think that also one also has to look at the benefits of eating fish and then weigh up the benefits against the risk, and I think that you'll probably find that the benefits of consuming fish are a lot greater than, you know, the risk associated with from time to time consuming fish that might have high levels of mercury. Fisherman is eintlik 'n environmentalist op sy eie, want wat besoedeling betref in die see, is elke fisherman baie, baie bewus daarvan. As dit die tipe besoedeling is wat die mercury nou sal koos, ek sal so dink dit kom van mense wat nie vistermense is. Duidelik is daar nog baie navorsing wat gedoen moet word rakende hierdie probleem. Vir my, wat 2 of 3 keer 'n week vis eet, is, mag dit glad nie 'n probleem wees nie. Maar vir die vissermanne wat elke liewe dag daarvan leef en elke dag eet, kan dit 'n probleem wees. So daar moet riglyne wees vir die vissermanne, sodat hulle kan weet van die gevare wat hulle loop wanneer hulle te veel vis eet.